Goeienaand, broers en sisters, baie welkom by Vanaandse diens. Het is vir my een voorreg om saam met u te kuier. Vir u wat my nie ken nie, ek is Jan de Bruin en ek woon in Kuilsrivier. Kom ons buig die hoofde en dan bid ons saam voor ons uit die woord van die Here saamlees. Hemelvader, baie dankie dat u ons vanaand genadig is. Dankie dat ons die geleentheid het om in hierdie grendeltyd weer uit die woord saam te lees. Dankie dat ons weet u vir ons lief is. Dankie dat ons weet en bewus is dat u voortdurend na ons uitreik, want dit is u hartsbegeerte dat ons meer en meer soos Jesus sal wees, sodat u met ons kan assosieer. En dat ons vir u aanneemlik is. Baie dankie Here, dat ons vanaand u woord het, en dat u woord daar is om ons te transformeer in iemand wat u graag wil sien. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Liewe vriende, soos ek gesê het, dis vir my 'n voorreg om saam met julle te kuier vanaand. Disippelskap in veranderde tye. Dit is waaroor ons vanaand met mekaar wil deel. En ek wil graag vir ons lees uit Johannes 3 vanaf vers 16. Een baie bekende gedeelte wat ek seker is elkeen van ons baie goed ken. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur, om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Tot sover die woord van die Here. Broers en susters, disippelskap is 'n proses en is dus onlosmakelik suksesvol as dit nie 'n doelwit het nie. Die doelwit van disippelskap is om iemand te help om meer soos Jesus te wees. Om soos Jesus te wees is om vir God aanvaarbaar te wees. God kan nie na ons kyk sonder om soos Jesus te wees nie. Om ons 'n geleentheid te gee om deur sy seun aanvaarbaar vir God te wees, moet ons dus in Jesus glo en meer soos Jesus leef en optree. En daarom kan ons nie aan disippelskap dink sonder om 'n verhouding met Jesus te hê nie. Daarom is 'n verhouding met Jesus van kardinale belang. Dit is ook belangrik dat ons die karaktereienskappe en die lewenstyl wat Jesus tydens sy aardse lewe geleef het, in ons sal ontwikkel en sal integreer met ons lewenstyl. Vandag is daar so baie platforms wat ons kan gebruik om 'n disippelskapproses aan die gang te kry, dat ons nie, soms nie weet waar om te begin nie. Tog, dink ek, is dit belangrik om na die basiese te gaan kyk. Een van die platforms wat ons kan gebruik, is om natuurlik mekaar uit te nooi. Om iemand wat jy ken of nie ken nie, uit te nooi om by jou betrokke te raak, om so jou verhouding met Jesus met hom te deel, en 'n pad met hom te stap. En die vanselfsprekende is om dus by die kerk se Bybelstudiegroep in te skakel of dalk 'n WhatsApp groepie te begin. In veranderde tye soos waarin ons leef, is dit belangrik dat elkeen van ons by God self sal hoor op watter manier hy wil hê dat ek 'n disippelskapproses met iemand moet begin om my te help om meer soos Jesus te wees. Gelukkig kan ons nie veel leer of weet om soos Jesus te wees nie. Ons kan wel te min doen om soos Jesus te wees. En gelukkig, vir ons as gelowiges bly die doelwit van disippelskap in veranderde tye dieselfde. En dit is om meer soos Jesus te wees. Disippelskap kan nie 'n resultaat oplewer sonder dat dit in 'n disippelmakingsproses met iemand in 'n verhouding beoefen word nie. Daarom disippelskap in veranderde tye is belangrik vir my as gelowige. Dit help my om nie net meer en meer soos Jesus te wees nie,
maar dit help my om ook om meer vir ander rondom my te beteken. Disippelskap help my om meer te leer oor myself, te groei in my geloofslewe, om my karaktereienskappe uit te bou en te verbeter, om so Godse liefde in die wêreld uit te leef. Daar is 'n paar prosesse of maniere wat my kan help om meer en meer soos Jesus te wees. En dit wil ek graag vanaand met u deel. Die eerste proses waaraan ek dink is die trio proses. Dit is wanneer 'n groep van 3 mense by mekaar kom en hulle toewy om saam God se roeping vir hulle lewe oor 'n tydperk van 1 jaar te ontdek en te volg. So spandeer hulle saam kwaliteit tyd om God se woord te bestudeer en saam mekaar te vertrou in God se plan vir elkeen. Transformasie gebeur wanneer die lede van hierdie groep saam onderskei en ontdek wat Jesus in hulle lewens doen en ook hoe elkeen geroep is en daarop reageer. Om so saam te onderskei bring geestelike verantwoordelikheid en bemoediging, ten spyte daarvan dat hulle elkeen verskillende roepings het. Die tweede proses wat my kan help in my groei om meer te wees soos Jesus, is wanneer ek sal inskakel by 'n leierskapgroepproses. 'n Leierskapgroepproses is wanneer 4 tot en meer leiers ooreenkom om as geestelike leiers deur hulle bedieningskonteks geestelik saam te groei en so hulle leierskap meer soos Jesus te laat word. Ons lees hiervan in Matteus 10 wanneer Jesus die 12 disippels voorberei en toerus om na die verlorenes te gaan om hulle tot bekering te roep. In hierdie leierskapgroep reis hulle saam in 'n proses wat ontwerp is om hulle eie leierskap en karakter te laat groei soos dit vir Jesus reg is. Dit geld nie net vir kerkleiers nie, vir dominees, ouderling en diakens nie, maar hierdie leierskapgroepproses is ook vir mense van ander beroepe. En ek dink in die besonder aan ons boere. Daar is rekenmeesters, bankbestuurders, dokters, docente aan die universiteit, studente, prefekte by die skool en so meer. Almal wat homself 'n leier sien, kan by so 'n leiersgroep inskakel en so kan hulle mekaar help om hulle leierseienskappe uit te bou om meer soos Jesus te wees. Die derde proses wat ons kan help om meer soos Jesus te wees is die familieproses. 'n Familieproses is wanneer 'n familie of 'n gesin saams soek om te sien hoe die Here besig is om jou of hulle lewe te vorm met die mense wat jy liefhet of hulle liefhet. En dit is so belangrik en bemoedigend wanneer jou gesin jou kan ondersteun en saam met jou deur hierdie moeilike tye kan gaan. Wanneer familie of gesinslede begrip vir mekaar ontwikkel, dan begin hierdie proses van disippelskap vorm aanneem. En dit help elkeen in die familie of in die gesin om meer soos Jesus te word. Dit bewerk ook geestelike groeigeleenthede tuis, sonder om na buite uit te reik of op ander plekke disippelskap prosesse te gaan soek. Natuurlik, wanneer jy ook getroud is, kan dit ook jou huweliksverhouding versterk, veral wanneer jy en jou vrou bereid is om in hierdie proses mekaar te vertrou en te sien hoe God julle in hierdie huwelik wil gebruik en laat groei en laat ontwikkel om meer en meer soos Jesus te wees. Die vierde proses is die 1-tot-1 verhoudingsproses. En dit is wanneer ek en jy
een africhter kies wat opgeleid is om met aandacht te luister en goeie vraag te vragen. Iemand wat jou helpt om meer soos Jesus te wees. Die africhter help jou om te weet wie God jou geroep het om te wees. Een africhter kan ook vir jou help om te groei en te transformeer door jou bewuswording en verstaan van jou eie huidige situasie en jou leven door onderscheiding en selfontdekking te verbreed. Africhter kan jou vooral help om nader aan Godse toekomstplan vir jou leven te groei. Ons moet ook niet vergeet dat een africhter een groot bijdrage kan maken ten opzichte van ons verantwoordelijkheid om voortdurend nader aan Jezus te groeien. En daarom is het uiterst belangrijk dat ons discipelschap in een verhouding zal beoefenen. Die vijfde proces is die mentorproces. Dit is een proces waar een mentor iemand is wat door opleiding en ondervinding oor jare heen sy kennis en vaardighede of karaktereigenskappe demonstreer op so'n manier dat ek dit graag in my eie lewe wil ontwikkel en aanleer sodat ek meer soos Jesus kan wees. Een mentorverhouding ontstaan alleenlik wanneer ek met die mentor sekere ooreenkomste in gemeen het. Wanneer ek aanklank vind by iemand se lewensstyl, by iemand se verhouding en geloofsoortuiging in Jesus Christus. Wanneer daar 'n wederzijdse vertroue en toewyding is, sal so 'n mentorsverhouding begin vorm aanneem. Alhoewel een mentor iemand is wat altijd goed luister en goeie vraag vra, nooi ek of jy die mentor om sy of haar kennis met my te deel wat hy of sy uit vorige ervarings geleer het, sodat ek of jy meer getrou in die hede kan leef soos Jesus dit van ons verwag. Maar lieve broers en susters, dit is maar net vijf processen. Wat sou gebeur indien nie een van hierdie processen beskikbaar is? Of ek dit nie wil gebruik nie? Is disipelmaking en disipelskap nog moontlik? Natuurlijk. En dit is waaroor ons elkeen 'n Bybel in ons besit het. Indien daar nie 'n disipelskap proses in jou omgeving beskikbaar is nie, of jy nie 'n verhouding met iemand het om ook met jou 'n pad deur die lewe te stap nie, kan jy na Jesus toe draai. Jy kan bid en vir Jesus vra om jou daarmee te help. Jy kan Jesus in jou lewe innooi om die mentor, die africhter of die een te wees wat jou sal begelei om in 'n verhouding te leer hoe om meer soos Jesus te wees. En ek dink in die besonder aan die Heilige Gees. God het sy Heilige Gees aan ons gegee om ons te help om meer soos hy te wees. Die opdrag van die Heilige Gees is om ons te leer en te lei. En daarom as ons saam lees uit die woord, dan bid ons gewoonlik en vra dat die Gees van God ons sal lei en leer. En daarom, broers en susters, disipelskap begin reeds wanneer ek die woord van die Here lees. En daarom kan ek nie anders as om te sê vanaand dat die woord ons bemoedig om in gesprek met Jesus te tree nie. En daarom in veranderde tye, veral in die tyd waarin ons vandag lewe, waar daar so baie platforms is, waardeur ons met ander mense en vriende en familie kan kommunikeer, tye wat ons verhoed om by mekaar uit te kom, is dit belangrik om nie te dink oor disipelskap in veranderde tye, om nie te dink oor hoe ek die prosesse nog steeds sal gebruik en toepas om meer soos Jesus te wees.
in veranderde tye moet ons nie vergeet dat ons Godse woord en sy gees het om ons te help om meer te word soos Jesus Christus nie. My gebed in hierdie Pinkstertyd is dat ons saam sal ontdek hoe die Here sy gees na ons toe gestuur het om saam 'n proses te vind wat vir my en jou sal help om meer soos Jesus te wees in ons lewe. Mag hierdie Pinksterreeks vir ons elkeen tot seën wees en mag ons elke aand iets nuuts leer en mag ons dit wat ons leer neerskryf en onthou sodat dit ons dit ook kan toepas in ons lewe. Amen. Here, baie dankie dat ons die geleentheid gehad het om vanaand net uit die woord te lees. En dankie Here dat ons ook kon lees dat u disippelskap reeds begin het die dag toe u besluit het om u seun Jesus na die wêreld te stuur. Dankie Jesus dat u ons disippelmaker is. Dat u daar is om van ons disippels te maak. Disippel wat iemand is wat soos u leef. Ons loof en prys u en ons bid vir elke aand van die Pinkster in Jesus naam. Amen.